Hallo my liewe vriende, wat 'n wonderlike Sondag, heerlike, lieflike dag wat God vir ons gegee het. Ek wil net vir julle so 'n paar verse gou hier voorhou, net om vir julle uit te wys oor wat 'n groot God ons dien. Hier staan geskrywe in Micha 6 vers 8. Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is. Daar's drie dinge wat God van ons vra. Net drie dinge wat hy van ons wil hê. Hy het aan jou bekend gemaak, o mens, wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God? Drie dingetjies. En doen reg, in liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God. Drie goed wat hy vir jou vra. Goed. Dan wil ek vir julle wys hierso by Sagaria. In Sagaria 10 vers 8. As ek nou net gou by hom kan uitkom. Sagaria 10 vers 8. As ons nou daai drie dingetjies doen en ons volhard daarin, met geloof en met oorgawe, dan sê die Here vir ons in Sagaria 10 vers 8. Ek weet nie of julle dit al geraak gelees het in die Bybel nie, maar hier staan: ek wil vir hulle fluit en hulle vergader, want ek het hulle losgekoop en hulle sal net so talryk wees soos tevore. Dis wat die Here vir ons sê, wat hy dink wanneer ons daai drie dingetjies in hom gehoorsaam is. Dan gaan hy fluit om ons te vergader, want hy het ons losgekoop. Is dit nie wonderlik om dit te hoor van 'n God wat almagtig is, vir wie die aarde 'n voetbank vir sy voete is? En ons is die nietige mens, maar ons is sy kroonskepping. Ons is vir hom kosbaar. Hy het ons losgekoop. Goed, ek wil nog 'n dingetjie vir julle voorhou hierso, uit Sefanja 3 vers 17. Sefanja 3:17 sê, en hierdie is my net so kosbaar, so wonderlik. Die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Laat hierdie woorde insink in jou. Almal soek 'n held, almal wil 'n hero hê wat verlossing skenk, wat jou help uit moeilike situasies. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Laat dit jou nie dink aan 'n verliefde paartjie wat aan mekaar dink met blydskap in hulle harte. Hy verheug hom oor jou met blydskap. As hy aan jou dink wat 'n sondaar is, maar hy is lief vir jou. Hy swyg in sy liefde. Hy juig oor jou met gejubel. Verstaan wat dit beteken. Hy juig oor jou met gejubel. Jou, vir jy wat nou vir my kyk. Dis wat God vir jou sê vandag. Die wat bedroef is, ver weg van die fees, versamel ek. Hulle hoort by jou, die smaad druk swaar op hulle. Maar dit is wat God vir jou sê vandag. Kyk, in die stad sal ek met al jou verdrukkers handel, en die wat krepeel is sal ek red, en die wat verjaag is versamel, en ek sal hulle maak tot 'n lof en tot 'n roem, wie se skande oor die hele aarde was. In die tyd sal ek julle aanbring. Ja, in die tyd wanneer ek julle versamel, want ek maak julle tot 'n roem en tot 'n lof onder al die volke van die aarde, wanneer ek voor julle oë julle lot verander, sê die Here. Laat hierdie in julle indrink, insink, maak dit deel van julle lewe. Dis wat God vandag vir jou sê. Hy sonder jou uit. om hierdie woorde aan jou te sê, want jy is kosbaar vir hom, hoog geag, duur gekoop. Mag hierdie woord by julle bly, in julle harte bewaar word. Mag dit groei en vrug dra, mag dit vermenigvuldig, sê die Here. Amen.